Yes, oh Johnny, wat sê jy? So I have not seen any legacy people that have advertised any type of PF business other than trying to sell the program. Weet jy, toe ek hierdie comment gelees het, het vier mense in my gedagtes opgepop. Dit wat ek van weet, wat ek ken. Dit is twee mans, twee vrouens. Twee van hulle het hulle eie digital products uit hierdie besigheid omskep. Die een het 'n community begin en die ander een is so 'n research something wat hy ook uit hierdie besigheid uit, sal ek amper sê, sy resources gekry het om vir hom daardie inkomste stroom te kan gee, te kan inbring. Nou ek gaan nou nie die mense se name hier noem en uitwys nie, maar kan jy my woord gee dat hulle wel meer doen as om net hierdie program te verkoop? Onthou, jy kan hom verkoop, maar die program leer jou om jou eie programme te create, jou eie besigheid te verbeter. So enige iemand wat hulle besigheid, hulle huidige besigheid net wil verbeter of althans leer hoe om hierdie program te herverkoop, die marketing skills daaruit te leer, comment net vir my onder marketing en ek gaan vir jou wys hoe.